Goedemorgen allemaal, het is een groot voorrecht dat ons vandaag weer hier bij elkaar kan wees. En ik bid dat u ook in ons saam wees, of waar u daar ook nou bij die huis kyk, iets van Godse teenwoordigheid sal ervaar. Sal ervaar hoe die Here met ons praat en hoe die Here ook bij ons is. Ons gaan nou saam kyk naar die afkondigings, dit gaan nou hier so vir u voorgehou word. Saterdag 31 Oktober is vir ons wit olifant verkoping. Bring gerus alle items wat ongebruik by die huis rond lê. Saterdag 31 Oktober is vir ons wit olifant verkoping. Bring gerus alle items wat ongebruik by die huis rond lê. Tuingereedskap, stokperkie materiale, boeke, series en DVD's, skilderye, kombuisvoorraad en enigiets is welkom. Ons benodig ook asseblief persoon om te kom help met die uitsorteer voor die tyd. Kontak asseblief vir Louisa Meyer of die kerkkantoor as jy hiermee kan help. Onthou om jou plantjies reg te kry vir ons gewilde Crazy Daisy plantverkope op Saterdag 31 Oktober. Selfgekweekte of aangekoopte plante is baie welkom. Enige iets van vetplante, struike en bome, groente, vrugtebome, kruie, binnenshuise plante of blomplante. Ons benodig ook nog plantentousiaste om te help met Crazy Daisy. Kontak gerus vir Nicola in die kerkkantoor as jy kan help. Baie dankie vir die nie bederfbare produkte wat jy bly bydra. Dit help van ons gemeentelede, maar ook om die nood in ons gemeenskap aan te spreek, deurdat dit deur CMR versprei word. Die volgende persone verjaar hierdie week. Ons wens u 'n baie geseënde en voorspoedige jaar toe. Oktober maand is 10de maand dankoffer. Ons is baie dankbaar vir die voortgesette bydrae wat u maak, wat ons gemeente aksies moontlik maak. Indien jy egter die vermoë het en juis uit jy diepe dankbaarheid verder wil bydra tot die gemeente en die gemeenskapse projekte, sal ons dit opreg waardeer. Jy is welkom om enige van die elektroniese kanale gebruik te maak. Jy kan ook 'n koevertjie by die kollekte voeg of jy is welkom om die kerkkantoor te kontak. Baie dankie. Apple en Krippel, ons aksie vir senior lidmate, nooi u graag uit om donderdag die 15de Oktober van 9:00 af in die kerksaal saam te kuier. Die tema is u eie keuse, bring gerus 'n serie saam met die gunsteling liedjie en dan ook 'n storie oor hoekom dit vir u betekenis dra. RSVP gerus by Ben van Heerden. Ons hervat van 4 Oktober af weer ons eredienste. Indien jy 'n diens wil bywoon, vul asseblief die Google vorm in of kontak die kerkkantoor voor 12:00 op 'n Vrydag. As jy dan by die kerk kom, hoef jy net jy naam te teken by die voordeur, aangesien jy reeds die vraelys ingevul het. Die temperatuur word ook dan by die deur geneem. Jy kan dan asseblief op die aangewyste plekke gaan sit en gesinne is welkom om saam te sit. Op Maandag word die kerkruim weer skoongemaak. Indien jy nog nie gemaklik voel om 'n kontak-erediens by te woon, is jy baie welkom om voort te gaan om ons eredienste op ons YouTube-kanaal te kyk.
Ek het nie my oë vir julle gesluit nie. Ek verhoor julle smeekgebed, sê die Here. Kom ons sing staande saam, of ons gaan saam opstaan met Kom prys om alle nasies, let 224, die Afrikaans, Latijn en dan weer die Afrikaans. Ons gaan saam lees uit Exodus 32, die woorde sal ook hierso op die bord verskyn. Maar voordat ons gaan saam lees, kom ons bid saam. Here, uit U, deur U en tot U is alle dinge. Aan U kom toe die lof, die eer en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Ons is dankbaar vir die geleentheid wat ons het, om in ons saamwees ook te kan weet dat U by ons is, dat U ons nooit alleen laat nie en nooit in die steek laat nie. Here, ons word baie keer gekonfronteer ook met ons eie broosheid, met ons vrese, met ons angs, met tye voel het vir ons asof U ver weg van ons is. En in daai tye wil ons dan ook sake in ons eie hande neem. Help ons, Here, om op U te vertrou. Help ons om U raak te sien. Vou ons toe in die liefde en trek ons nader na U. Ons bid, Here, dat ons, ook waar ons ook al is vandag, van waar ons ook al kyk, vandag U teenwoordigheid en U nabyheid sal ervaar. Dit bid ons in afhanklikheid van U alleen. Amen. Ek lees vir ons voor. Toe die volk sien dat Moses talm en nie van die berg af kom nie, het hulle om Aaron saamgedrom en vir hom gesê, kom maak vir ons 'n God dat hy ons kan lei. Hierdie man Moses het nou wel vir ons uit Egypte laat wegtrek, maar ons weet nie wat van hom geword het nie. Aaron het hulle geantwoord, haal die goue ooringe van julle vrouens, julle seuns en dogters se ore af en bring het vir my. Die hele volk het toe die goue ringe van hulle ore afgehaal en het vir Aaron gebring. Hy het dit van hulle ontvang, dit verwerk en daarvan 'n beeld in die vorm van 'n bulkalf gemaak. Toe sê die volk, hier is jou God wat jou uit Egypte bevry het, Israel. Toe Aaron dit hoor, het hy haar altaar voor die beeld gebou en uitgeroep, môre is daar fees vir die Here. Vroeg die volgende môre het die volk brandoffers en maaltydoffers geoffer. Daarna het die volk begin feesvier en losbandig te kere gegaan.
Toe sê die Here vir Moses, klim af van die berg af, want jou volk wat jy uit Egypte laat wegtrek het, het iets vreseliks gedoen. Hulle het gou die pad verlaat, wat ek vir hulle aangewys het, en hulle het vir hulle beeld van die bulkalf gemaak. Nou aanbid hulle hom, en bring vir hom offers en sê, hier is jou God wat jou uit Egypte bevry het, Israel. Verder het die Here vir Moses gesê, ek het gesien dat dit 'n opstandige volk is hierdie. Moet my nie probeer keer nie. Ek is toornig op my volk en ek wil hulle vernietig. Vir jou sal ek dan tot 'n groot nasie maak. Maar Moses het by die Here sy God gepleit en gesê, Here, waarom is U toornig op die volk vir wie U deur U groot mag en met kragtige dade uit Egypte bevry het? Waarom moet die Egiptenaars kan sê, hy die Israeliete bevry met die bose plan om hulle tussen die berge dood te maak en hulle heeltemal te vernietig? Laat die toorn bedaar en wees die volk genadig. Moet toch nie die ramp oor hulle laat kom nie. Dink aan wat u met die eed beloof het aan die dienaars, aan Abraham, Isaac en Israel, toe u vir hulle gesê het, ek sal julle nageslag so baie maak soos die sterre aan die hemel. Die hele landstreek wat ek beloof het, sal ek vir julle nageslag gee om vir altyd in besit te neem. Toe die Here daarvan afgesien om die ramp waarvan hy gepraat het oor sy volk te bring. Ons lees dit daarso. Ek wil vra dat van die kinders vorentoe sal kom. Daar's nou nie baie vandag nie, maar die van julle wat wil kom, Eddie is vanoggend hier so met ons te kom gesels, so as julle vorentoe kom, sal ek dit baie waardeer. Jy is welkom hier so te sit by my. Jy is, hallo Sienkie. Kom sit gou hier so voor. Kom sit gou daar so. Ken jy vir Eddie? Onthou jy vir hom? Het jy hom al gesien? Gaan ons gou vir Eddie roep? Gaan jy hom gou roep? Ok, ek gaan gou kyk of hy hier so is. Net gou seker maak of hy hier so is. En of hy reg is. As hy reg is, dan kan ons hom roep. Ek dink hy is reg. Ek gaan tot 3 tel, dan roep ons vir Eddie, is dit reg? 1, 2, 3. Eddie! Oeh! Jy het nie geroep nie, gaan jy gaan weer probeer. Ok, kom ons probeer weer. 1, 2, 3. Eddie! Gaan ons die laaste keer probeer. Ek dink hy gaan nou kom. Ok, 1, 2, 3. Eddie! Ok, goed, hier is ons Eddie. Hallo julle! Hi, hoe gaan dit met julle? Het is lekker om julle te sien vanoggend. Oeh, ek het julle so lang laas gesien. Het is lekker om allemaal van julle hier so by my te sien. Het is rarig wonderlik. Eddie, hoe gaan het met jou? Nee, het gaan baie goed. Ek het baie lekker geslaap en baie lekker opgestaan. Het jy geweet, oor minder as 74 dae is het Kersfees. Kersfees, dis om die draai. Ek sien by die winkel sit hulle al kersgoeders op. Hy sê vir jou, hallo Eddie. Hallo, hoe gaan dit? Wat is jou naam? Is jy Estie? Wat is jou naam? Is dit, ja, sy naam is Eddie. Sy naam is Eddie. Ja, Kersfees is om die draai, Eddie. Ek het gesien, daar is al goed by die winkels op en al sulke staf. Ja, ek wil my Kersgeskenk nou hê. Nou, nee, jy moet nog eers lank wag, Eddie, dit is nog die kersttyd nie. Jy het nou self gesê, dit is amper meer as 70 dae, ja. Sien jylle ook uit na kersfees? Hè? Sien jylle ook uit na kersfees? Om jylle geskenke te kry? Hè? Ja, ek wil my geskenk nou hê, Eddie, maar hoekom wil jy jou geskenk nou hê? Want dan weet ek, die mense is lief vir my. Ok, dis nie heeltemal 'n goeie rede nie, Eddie. Jy kan mos weet, mense is lief vir jou, al kry jy nie geskenke nie. Ja, maar hoe moet ek dit weet? Ok, goed, kom ons dink gou 'n bietjie mooi, Eddie. Hoe weet julle, pappa en mama is lief vir julle?
Sê hulle dit vir jou? Hulle sê, ek is baie lief vir jou, nee. Ja, wat doen hulle nog? Wat wil jy vir die wurmpie vra? Is het? Ok. Hoe weet julle papa en mama's lief vir julle? Hulle versorg julle, hulle trek julle mooi aan, julle slaap mooi warm en veilig, nee? Ja, wat wil jy sê? Ja, hulle werk, en as hulle werk, dan kry hulle geld, en dan kry ons kos op die tafel, so hulle gee om vir ons. O ja, dan draai sy al sê, as ietsie dier is, dan koop hy dit vir ons. So Irie, mens kry nie net geskenke, en dan dink jy mense is lief vir jou, nie? Daar is ander goed wat mense doen, om te sê hulle is lief vir jou. En in die gedeelte wat ons gelees het, sien ons God is lief vir sy mense. Dis nie net as hulle vir God sien, of as Moses daar so is, dan dink hulle God is lief vir hulle, en God gee om vir hulle nie. God gee altyd om vir hulle. So, jou ouers is altyd lief vir jou, net soos jou ouers altyd lief vir jou is, is God altyd lief vir jou, en is God altyd by ons, nee. Gaan ons dit gou saam sê, ons gaan sê, God is altyd by my. 5 woorde. God is altyd by my. En ons het saam sê, okay. Ja, dan help die Here hulle ook, ja. So ons gaan sê, God is altyd by my. Gaan ons het saam met Eddie sê, okay, 1, 2, 3. God is altyd by my. Dat is hy. Julle was baie oulik. Dankie dat julle hier kom sit het. Julle kan by papa en mama weer gaan sit. Ek en Eddie gaan gou vir Eddie bære en dan gaan ons preek. Ok. Oeh, jy kan nie saam met my kom preek nie, dan draai, sorry. Alhoewel, jy gaan dalk meer gemakkeliker wees as ek. Maar sy. Kom Eddie. Ek dink hierdie week wat verby is, is 'n moeilike week gewees. Is 'n uitdagende week gewees. Een week met baie emosies, verskillende kante toe. Een week waarin mense iets van uitgeleverdheid uitgedruk het, baie opinies rondgevlieg het. En soos dat ek voorbereid het aan hierdie gedeelte, of met die gedeelte in my kop, ry ek op 'n stadium op die N1, groot poster op, wat sê, hashtag ons sal self. En het my so aan hierdie tekstgedeelte laat dink. My so laat dink ook toe Dandrey 2 was, en jy vir hom goed wou doen, en hy sê, nie, ek sal self, ek gaan het self doen. My ook baie aan myself laat dink. En kere wanneer ek uit my diepte uitvol, kere wanneer ek ongemaklik voel, en dink nie, ek sal self, ek gaan hierdie self reg kry. Ek het nie ander om my nodig om my te help nie. Maar met hierdie in my gedagte het hierdie tekstgedeelte my baie gepla. Ek onthou as kind het hierdie tekstgedeelte my baie gepla, want ek het gedink, maar kan julle ouens nie onthou nie, die Here het julle uit Egipte uitgelei. Hy het vir julle manne en kwartels gegee. Hy het vir julle beloof, hy sal daar wees, en nou kom maak julle 'n kalf, en julle aanbid hierdie kalf. Hoe kan julle so ongeduldig en ongehoorsaam wees? Het julle dan nie die 10 gebooie gelees nie? Het julle gelees, daar is net een God nie?
En dis 'n ander ding in hierdie gedeelte wat my ook nogal laat kopkrap het. Want as jy kyk na hierdie gedeelte, dan sien ons maar Moses het met die twee tablette van die berg afgekom. En ek dink toe ook, maar hulle het mos nou die 10 gebooie in Exodus 20 al gekry. Hoe, waar kom hierdie nou vandaan? En ek dink hierdie is eintlik baie belangrik om raak te sien vir hierdie teksgedeelte. Want hulle het reeds die wet ontvang, reeds die familiereëls, as jy wil, die manier van hoe ons by God ingesluit is, wat ons het en wat ons doen om veilig te voel binne God. En dan sien ons in die gedeelte net, of gedeeltes net hiervoor, allerhande reëls wat gemaak is oor wat die priesters moet aantrek en hoe die offerbrode moet lyk en hoe die tabernakel moet lyk. Allerhande planne, allerhande plekke wat ingestel is om 'n grip te kry op God. Om iets te ervaar van God se teenwoordigheid. Om God tasbaar hier te maak. In hierdie gedeelte sien ons ook hoe die volk sê, maar Moses is weg, waar is God dan nou? So asof hulle God se teenwoordigheid op Moses geplaas het. En ek dink is dalk iets van die perspektief van 'n bietjie ouer wees. Is dalk 'n bietjie introspeksie van my eie ongeduld. Iets van myself in hierdie verhaal van die Israeliete raak sien. Hoe ek dink dat as ek beheer kan neem, alles okay gaan wees om my. En het laat my dink ook eintlik oor hoe naïef ek was, hoe naïef almal van ons was met die eerste lockdown, goed om te dink dit gaan net daai stukkie neem. En ek weet nie van julle nie, maar ek is nogal 'n kontrolfreak. Ek wil weet wat gaan gebeur. En as ek ongemaklik voel, dan probeer ek vir my goed in plek sit om vir my 'n gevoel van beheer terug te kan gee. So elke keer wanneer die president gepraat het, het ek my hart vasgehou, want ek weet, hier gaan nou 'n nuwe klomp goed kom, en ek weet nie hoe dit gaan wees nie, en my beheer is weg. Elke keer as ek by die kar uitklim, pad na 'n winkel toe, en ek besef ek het my masker vergeet in die kar, besef ek, en onthou ek het nie beheer nie. Elke keer wanneer ek my hande moet uitsteek, wanneer iemand ook eintlik my hande net spuit om my en hulle veilig te hou, ek herinner ek is afhanklik, besef ek het nie beheer nie. En is moeilik in so 'n samelewing soos ons in, wat vir jou heeltyd geleer het, jy moet okay wees, jy moet beheer hê. Wat vir jou geleer het, jy moet besig wees, jy kan nie net op jou lauwere rus nie, jy moet aangaan. Jy moet aan die beweeg bly. Jy moet goed doen om jou kop besig te hou, jy moet goed doen om jou hande besig te hou, want ledigheid is die duiwelse oorkussing. En het maak dat mens ongemaklik voel met dinge wat in die lig hang. Dinge waaroor ek nie beheer het nie. Dinge waarvoor ek nie antwoorde het nie. Het maak dat wanneer dinge nie gebeur nie, ek dit wil maak gebeur. En ons sien iets daarvan raak in hierdie gedeelte waar die Israeliete goud na die probleem toe gooi. Hulle iets van daai onmag voel en sê, okay, goed, ons gooi ons goud, ons bou 'n kalf, ons sal hierdie ding aanbid, want dit sal ons herinner aan God se teenwoordigheid. So met baie mooi vroomheid kom hulle en maak 'n kalf om God te kom verteenwoordig, soos wat hulle gesien het by die Babiloniërs, terwyl hulle in ballingskap is.
soos hierdie ouens hulle offers kom bring. Kom maak God se volk dieselfde en kom sê hulle ons sal self. Gee ons ten minste rigting om na toe te bid. Iets wat tasbaar is, iets wat ons kan sien. Maar hulle vergeet waar hulle vandaan kom. Hulle vergeet van God se belofte aan Abraham. Hulle vergeet hoe hulle bevry is. Ons sien in hierdie gedeelte iets van God se getrouheid in sy gesprek met Moses. En wanneer Moses vir God kom herinner, maar onthou hierdie belofte wat u gemaak het, is dit eintlik die Israeliete wat mekaar herinner aan wie hulle is, aan wat hulle identiteit is, wie hulle by God is. Die gevoel dat God hulle verlaat het wanneer hulle nie meer vir Moses sien nie, wanneer hulle voel hulle met self regkom, wanneer hulle iets tasbaar, iets fisies moet kry, te aanbid. Sien ons raak in die gedeelte net hiervoor, met die reels, met die tabernakel, met die offerbrode, met die priesterse klere. Goue kalf is maar net nog iets hierby. En eintlik sien ons iets aan die begin en iets aan die einde van hierdie gedeelte. As ons kyk na die twee tablette. Nou ons dink baie keer mos die 10 gebooie is eintlik net 'n stel reëls. Maar vir die Jode is die 10 gebooie iets wat hulle omarm. Soos 'n veilige kamp waarin mense hulle diere veilig hou, waar die skape kan wei. Te sê, hier binne funksioneer ons. Wanneer ek hier binne gaan funksioneer, is ek veilig. Hier binne weet ek, is ek binne God se teenwoordigheid. En tree ek op so dat God verheerlik word. Maar ons vergeet, soos wat die Israeliete vergeet, vergeet ons ook. En wanneer dinge druk aan my finansies, of wanneer het voel ek het nie meer beheer oor my eie skedule nie, of wanneer die dinge weier om my ongemaklik lyk, wanneer het lyk asof my lewe bedreig word, dan wil ek ook sê ek sal self. Brené Brown het in een van haar podcasts, sy die eerste een wat sy gehad het, waar verwys na hoe ons reageer wanneer ek 'n ding vir die eerste keer doen. Bietjie later in haar podcasts het sy iets oor die tweede dag. Nou die tweede dag is wanneer die nuwe goed, daai netjie van lockdown level 1, waar almal skielik in atlete verander het en ons almal gaan draf of gaan stap het, of waar almal begin brood bak het, wanneer daai netjie afgeweer het, wanneer hy sy shine verloor het, en ons by die tweede dag kom, by die tussenin spasie, waar dinge onseker is, waar ons die energie van dag 1 verloor het en ons moet voortgaan. Sê sy dat in hierdie tweede dag dit eintlik nog moeiliker vir ons is as die eerste dag. En ek dink dis vir ons onsself ook nou beleef. Dinge lyk oper, dinge lyk op 'n manier dieselfde, ons wil op 'n manier na normaal toe terugkeer, maar ons weet dit is nie eintlik meer heeltemal normaal nie. Ons loop nou met maskers rond steeds. En ons probeer beheer terugkry, maar ons het nie werklik nie. En dis in
hierdie dag twee, waar ons werkelijk vir mekaar kan vraag, maar waar lê my anker? Waar voel ek veilig? Waar ons geconfronteer word op tye waar ek nie beheer het nie, en waar dit voel ek op myself moet staat maak. Kan ons vraag, maar blijf my verhouding met God? Ek dink baie keer word dit vir ons ingeprent, dat as my verhouding met God goed lyk, lyk hy goed om my goed, en ons weet, dis nie waar nie. Ek dink as jy kyk na voorbeelde uit die Bybel uit mense, is dit allemaal wat amper mank loop, soos Jakob, dan besef ons, ons is dalk in goeie geselskap, saam met die Israeliete, saam met David, met sy flaws, Abraham wat sukkel om te glo, Gideon wat sê, maar ek soek 'n teken. Ons leef ons self in daai tweede dag. Dat ons nie gaan val vir goed wat sê, maar as ek God se seën het, dan gaan ek nie siek word nie. Of dan gaan my lewe nie versteur word nie, of gaan dit nie sleg gaan nie. Dat ek besef God se seën en God se teenwoordigheid lê daarin dat ek nie alleen is nie. Dat te midde van my vrees en my onsekerheid en my ongemak, ek weet dat dit dalk op die oomblik my werklikheid is, maar dis nie die enigste werklikheid nie. In hierdie gedeelte word ons herinner om op te kyk, of in te kyk, of wyd te kyk, na die God wat die hele heelal geskep het. Soos die psalmdigter ons gereeld herinner. Ons word herinner aan die God van Abraham, Isaac en Jakob. Gesê het, ek sal jou so talryk maak soos die sterre. Na die God wat die natuur onderhou. My en my nood ook nie alleen gaan laat nie. So wanneer ek hierdie ongemak of hierdie vrees ervaar, kan ons besef dat dit ook tydelik is. Soos wat die Israeliete in hierdie gedeelte se ongemak ook tydelik was. Dat beheer neem nie vir hulle gewerk het nie, en dat dit ook nie noodwendig vir my gaan werk nie. Myself sal afvra, waar lê my vrese werklik? Want as ek hier goed gaan rondskuif of gaan probeer beheer om my, gaan dit werklik iets in my omstandighede verander? Of gaan ek net nog iets kry om oor ongemaklik te wees? Dieselfde versekering wat hier so vir Godse mense gegee word, word vir ons ook gegee. In die vorm van die 10 gebooie, van die vorm van die wet. Sê maar, julle is ingesluit. Julle is deel van Godse mense. By my kry julle 'n veilige plek. 'N plek van rus. Dit is asof hierdie gedeelte 'n volle sirkel maak. Iets waarin ek my balans verloor en dit weer kan terugkry. Mag ons so ook, waar ons weet, dat God wat homself as ek is, bekendstel. Ek is, ek was, en ek sal wees. Dat daardie God van die heelal ook vir ons in sy hand hou. Dat ons nie alleen is nie, maar dat ons by God rus en kalmte vir ons gemoed
kan ervaar. Ek gaan een paar vrae op die boord sit vir ons. En ek wil hê dat ons saam sal dink oor hierdie vrae. Oor kere wanneer ek ongemak ervaar. Kere wanneer ek voel ek is uit my diepte uit. Wat is die type dinge wat ek doen? Wat kan ek van my ongemak aan die Here oorgee? Waar kan ek my rus ervaar? Kom ons bid saam. Here, gee my in u genade die rus om te aanvaar wat ek nie kan verander nie. Die moed om te verander dit wat ek wel kan en die wysheid om die verskil te ken. Here, om ons besef ons is daar baie onsekerheid. Is daar woede? Is daar vrees? En voel ons angst in ons lywe. Help ons, Here, om aan die beloftes vast te hou. Help ons om by u vrede en rus en kalmte te vind. Soos 'n kindjie wat by haar moeder tevredenheid gevind het. Help ons om ook te onthou dat U ons allemaal so lief gehad het. Dat U self mens kom word het. Dat U die ontmoetingsplek met u kom skuif het van 'n plek af na mens toe. En help ons om as kerk wat by u daardie vaandel moes oorneem, so ook hoop en vrede en rus uit te deel aan ander. Help ons om mense te wees wat hoop gee.
Help ons om U raak te sien. Skenk ons U vrede. Ons bid dit in afhanklikheid van U alleen. Ek gaan Exodus 20 vers 2 tot 17 vir ons lees. En baie keer onthou ek toe ek klein was, as jy so die 10 gebooie lees, want ek onthou toe ek klein was, en daar is mense wat goed gesê het, wat die skool van hoe sleg hulle lewe was, en hoe beter het nou is, het ek gewoonlik skuldig gevoel. So ek het ook, wanneer die dominee die wet gelees het, skuldig gevoel oor al die goed wat ek gedoen het. En as ons vandag die wet lees, en ons onthou dat dit eintlik 'n veilige ruimte is waar ons God ontmoet, waar ons God se rus kan ervaar, dan verander dit ook vir ons die betekenis vandag. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, van die aarde hieronder of van die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, vereis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet. Maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of jou man of jou vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag heilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Wanneer ons onthou dat ons die Here se kudde is, dat ons deur hom versorg word, dat ons by hom ingetel is en as kerk hom ook verteenwoordig, dan kan ons nie anders as om op te staan en saam te sing met die woorde van die 202. Prys om die hemel vors. Hy is ons koning en ons Here.
van die Seun van die Here, ons gaan ook in sy vrede. Ek herinner u eers aan die woorde hier in Jesaja, kyk op na die hemel, weer die sterre geskep, hy wat die hemelse leer laat uitreik in die volle getal, dit is hy wat vir julle, wat hulle elkeen gemaakt het, met sy groot krag, sy groot mag, sorg hy dat geen een van die ontbreek nie. Waarom sê jy dan Jakob, waarom kla jy Israël? Die Here sien nie raak wat van my word nie, my reg gaan by God verby. Weet jy dan nie, het jy nog nie gehoor nie, die Here is die ewige God, skepper van die hele aarde, hy word nie moeg nie, hy raak nie afgemat nie, en sy insig is ondeurgrondelijk, hy gee die vermoeides krag, hy versterk die wat nie meer kan nie, selfs jong manne word moeg en raak afgemat, selfs manne in hulle vleer struikel en val, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendswerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en raak nie afgemat nie. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die kragvolle werking en teenwoordigheid van sy Gees, is by elkeen van ons. Amen. Baie dankie vir die voortgesette bydraes wat jy maak. Dit help ons om die nood in ons omgewing aan te spreek, maar ook ons gemeente se verpligtinge na te kom. Dit word opreg gewaardeer.